Jy's ingeskakel op die Groot Ontbyt op Kyknet kanaal 144 en Groot FM 90.5. Nou kyk, hy's gemaklik om as groepkunstenaar te dien as deel van Touch of Class, maar hy het sedertdien gewys dat hy ook as solo kunstenaar nie nodig het om weg te kruip nie. Met sy emosiegevulde vertolkings spog Roan de Tooy met 'n splinter nuwe enkelsnit en ook album Monumentaal. Roan, goeiemôre en baie welkom by die Groot Ontbyt. Goeiemôre. Ja, baie dankie. Roan, so nagenoeg 2000 kilometer en 5 dae later spog jy met 'n splinter nuwe musiekvideo en ons gaan nou so 'n bietjie dieper delg in dit. Maar is jy iemand wat van reis hou oor die algemeen? Jong, ek moet vir jou dit eerlik sê, dit is so half deel van ons dag tot dag bestaan. Dis maar wat ons doen as ons spel, as ons nie toegesluit word nie. So dit was eintlik lekker om 'n bietjie te doen na die hele COVID ding wat ons oor die huis gesit het en nie kon toer nie. En dan moet ek uit die aard van die saak het ek eintlik gevoel ek het al lui geword. Het amper al ver gevoel en wat eintlik normaal is om te daai ver is nie. Het nogal 'n lang naweek by die huis kom met baie lekker lamp. Ek kan dink mense raak amper soos 'n reisfiks. So mense verloor dalk bietjie daai fiksheid. So kom ons gesels so bietjie oor die idee of die konsep agter die nuwe enkelsnit. Jy weet wat was die doel agter hierdie enkelsnit gewees? Maar ons werk baie nou saam met Help in die Hand en Solidariteit om kulturele armoede te beveg. En ek dink hierdie is 'n boodskap van hoop. Ek dink ons hoofidee is om weer bietjie hoop uit te kry daar buite in 'n tyd waar ons almal bietjie paniekerig is. Ons almal voel bietjie hopeloos dink ek. Nie net ons wat nog nie kan werk nie, ewen die mense wat al kan werk. En daar is soveel goed wat gebeur, kinders wat die skole en ma's wat moet sukkel om die kinderskool en hulle moet werk en so almal is heeltemal in 'n tweestryd en dinge is nie lekker daar buite nie en ek dink oor die algemeen is ons moraal maar bietjie af. En hierdie was vir ons so ietsie om te sê maar daar is nog hoop, daar is en ek dink 'n groot gedeelte van ons hoop kan ons eintlik gaan verf uit monumente uit. Dit is 'n stuk uit ons verlede wat vir ons hoop kan gee vir die toekoms. Dit is iets soos 'n klipstapel wat neergesit is wat op hoop dui, op iets op 'n positiewe ding dui wat vorentoe kan gaan. So ek dink die hoofrede en die hoofding is hoop en deels daarvan is my persoonlike boodskap daarin is dat jy as mens 'n monument in jouself vir jou familie, vir jou kinders en jou geloof moet wees. En ek dink as elke ou daai stukkie vir homself doen, beweeg jy in 'n taamlike positiewe milieu en ek voel dit is wat ons nodig het. Jy verwys hy so vinnig na 'n monument en dit is wat nogals interessant was van die musiekvideo ook. As deel van die musiekvideo het jy natuurlik dit goed gedink om van die mees merkwaardige landmerke tentoon te stel. Wat is Suid-Afrikaanse landmerke staan vir jou nogals uit? Maar oor die algemeen is die ou Voortrekker monument wat hier in Pretoria staan, dien vir my so amper half as die vader monument wat so half oor al die veld sla en alles waar die Voortrekker deur is. En dit is nou maar meer oor Afrikaner gebaseer, as ek dit nou so kan stel. En die rede daarvoor is omdat ons het op 'n stadium, ek begin voel dat ou amper half skaam is om te sê jy's 'n Afrikaner, of jy voel so half jy gaan iemand in die gesig vat, wat eintlik nie so moet wees nie. Ek meen, elke kultuur is 'n kultuur op sy eie, elke kultuur is trots op sy eie. En ek dink is nodig dat ons, sonder om lelik te wees, sonder om iemand se gesig te gooi, net om klein en simpel op te staan en sê, oor die ek is Afrikaner. Dis waar my voorvaders was. Hulle het oor 'n berg getrek. Hulle het nie geweet wat gaan gebeur nie. Hulle was moedeloos. Hulle het koud gekry, nat gereën in klein osse waar ons geslaap. En ek het daai goed is nie groot nie en daar het families van 8 mense in so osse waar gebly. So ja, dit is deel van ons erfenis en ek dink ons moet verbykom by die gedeelte waar ons sleg voel omdat dit ons erfenis is. Ons net trots is daarop. Dit is tog waar ons vandaan kom. En dan moet ek sê die Majuba monument is iets fenomenaals. Omdat die monument is die berg. Dis nie noodwendig 'n geboude monument of mensgeboude monument nie. Die hele berg is die monument. En dan vir my persoonlik uit 'n geloofsperspektief is die goed wat by Bloedrivier gebeur het daai dag is dit het my persoonlik weer nader aan die Here gebring en nader gebring om te kan sien dat daar moet 'n groter God wees as jy al hierdie goedjies bymekaar sit. So iets gebeur nie net al die goed wat per toeval reg gebeur het op daai dag ten gunste van die Voortrekkers moet dan 'n groter God wees.
Net so vinnig, jy verwys na die geskiedenis agter elke landmerk en hoekom 'n mens eintlik sekere landmerke het, maar is daar sekere persepsies wat jy sou sê gebreek moet word in terme van taal? Hoe sou jy sê kan 'n mens verskille effektief oorbrug deur middel van iets soos byvoorbeeld 'n landmerk of 'n monument? Maar ek is oor die algemeen 'n ou wat tamelik 'n groot grief het as jy my in 'n boksie druk deur vir my te sê dat dinge moet so en so en so en so gebeur. Ek was nog nooit 'n ou wat lief was daarvoor om te hard geskool te word, as 'n mens dit so kan noem, deur middel van wat jy mag doen en nie mag doen nie. Vir my voel dit baie so oor waar ons vandaan kom, ewen Afrikaans as 'n taal. En ek het nog nooit myself as die grootste purist in Afrikaans gesien nie. Ek die woord wat my eerste opkom is maar een wat ek gebruik in 'n sin wat seker nie heeltemal reg is nie, maar ek voel tog dat as 'n ou Afrikaans vat as 'n taal, moet hy ou nie gaan stagneer in die voortrekker era nie. Alles het aanbeweeg, tye beweeg aan, goed vernuwe. En ek dink ons moet toelaat dat ons taal en ons kultuur ook vernuwe, anders te gaan ons agterbly, anders te gaan ons die heeltyd voel asof ons die ou voortrekker volkie was. En ons moet ook aanbeweeg. Al die ander kulture doen dit, ons is ook wonderstel wat dit doen. So ja, dit is nogal iets wat ek kan, wat ek uit my persoonlike opinie uit kan dink, dat as ons as Afrikaans sprekendes, as Suid-Afrikaners, net dit wat ons vat, die positiewe daai kan sien, daar is so baie positiewe, ons is so maklik om te gryp na die kere en die negatiewe goeders, maar die positiewe goeders beweeg saam, beweeg vorentoe en bou aan 'n toekoms, bou in geloof aan 'n toekoms, dink ek is dit die regte pad. Roan, baie dankie vir jou tyd. Dit was oor die enkelsnit en die nuwe musiekvideo Monumentaal, maar daar is ook 'n splinter nuwe album wat dan nou beskikbaar sal wees eersdags. So baie dankie, baie sterkte ook met die nuwe album. Ons hou jou beslis dop. So gesels Roan de Tooy oor sy splinter nuwe enkelsnit en album Monumentaal. Baie dankie Hendrie, dankie Roan. Wat 'n positiewe uitkyk daar op die einde. Ek is mal daaroor, presies wat ek dink ons uitdaging is om aan te hou groei.